wanneer jy nie kan sing nie, of daar is mense wat sê, hulle kan nie sing nie, ek glo dit, probeer om fluit, ons kyk weer na Suikerbossie, met 'n C en 'n F en 'n G. Net 'n klank, al klink dit hoe snaaks. Na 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 na. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Later speel jy hom net.